Brock, Boris! Kom kijk, kom kijk, kom kijk! Boris, ons is hier! Wat? Kom, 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 kom! Wacht! Huh? Ik is zeker ervan, ik het hem gezien! Kom, laat allemaal gewoon jullie help! Laat allemaal jullie help! Wacht, Brock! Daar is hij! Bas, stop! Bas, stop! Bas! Brak gevangen hem! Ga Bas! Bas, gaan! Bas! Kom, Boris! Kom, Boris! Bas, ik was gevangen hem! Kom, Boris, hardloop! Hardloop! Brok, eens kijk, waar is hij links? Is hij niet links niet? Is hij niet daar kant toe niet? Brok, kom eens kijk hier die kant toe. Waar is hij? Pas ons. Wat is dit? Wat is dit? Heet die paas ons dit hier geloos? Ja. Wow! Laat ons zien! Yes, zo! Ja, paas ons! Boris, laat ik jou nou zien? Hier is een dramswa. Met al twee handjes. Dram met al twee handjes. Kom! Gewijs dan ze voor die oom. Wat is daar? Kom eens gaan kijk. Kom Boris. Kom stap. Mama, kom kijk eens zo. Ik kom. Ik het. Maar Boris het ook iets gekry. Kom eens op Boris. Yesie. Kan wijs daar zo. Ja. Wat? Dit is baie cool. Boris moet even jou opdra. Wil jy jou opdra? Hoe gaan jy nou vir die oom wijs wat jy gekry by die paasas? Ja, ek kom nader. Jo, en water. Ja. Jesus, het lekker water ook gekry. Ja. Wat se kleur was hy? Wys vir die oom Boris. Swart. Dit was baie cool. Die paas was swart sê Brak. Was hy swart gewees? Dan Brak, so ons vyke het nie gewerk nie. Ons het hom nie gevang nie. Ach nee. Tenminste het jy sy eiers gekry, nou was hy lekkers. Ja. Maar hy gaan nou miskien baie ongelukkig wees vanavond. Miskien moet jy vir hom maar 'n lekkertjie los, nê. Kom, miskien dan kry ons die paas ons weer, nê. Nee, papa. Hy nee nou weg. Sy weghardloop. Was jy te stadig? Dalk moet jy jou skoene aantrek en kan jy vinniger hardloop volgende keer, nê. Ja. Oké, kom eens gaan in die huis en voordat daai paas haar sy eiertjie smelt. Nee. Een wortel? Dan kan iemand hom eet. Jy kan hom maar eet. Iemand kan hom eet. Mama, hoor gauw wat die paas haar het eiers gelos. Kijk. Jy sy het rarig oor paas eiers uitgepoep. Ja. Kom, ons gaan huis toe, nê? Ja, so. Papa het hom net nou gedruk, druk, en toe poep hy soms. Het papa die paas haas gedruk en toe poep hy 'n eier uit? Ja. Wow, kom Boris. Ek gaan nog paas eiers kry. Nee, mama. Mama, die poot het die daar weggekry. Ja, die paas haas het daar weggekry. Ek
geloven. Ik heb hem op mij geloof. Wil jy nie jou mankie, jou paas as mankie dra nie? Vat met al twee handjies. Al twee handen. Ja, moet. Moet ouma jou help? Ja, moet. Oké, kom, ek sal hom vir jou dra. Oopsie, oopsie, oopsie. Toma, kom stel gou vinnig op. Wat kyk dog? Wat? Kom gaan kyk by die huis, wat is alles al in? Haas uit. Nee, sit terug. Sit eers terug. Wat wil gaan om eet te Nee, ons gaan eet om in die huis, die ander smelt. Kom sit hom goed terug. Ek gooi. Nee! Sit hom mooi in. Haas uit, kom, ons gaan kyk, mama sal hom vir jou dra. Nee, ek sal nie dit eet nie. Is dit net jy? Ja. Mama, hoor gou hier. Nou wil ek hom dra. O, wil jy hom nou dra? Ja, om met hom. Mama. Maar sit hom in die koelte, sit hom in die koelte. Ja, daar at die koelte. Nee, daar. Kyk daar, dis in die son. Kom, hy smelt. Hy smelt. Ek weet jy, hy bly mos in die grond, onder die grond in gaatjies. So Ja, maar ja, Boris, as die paas haas na hierdie video kyk, wat gaan jy vir hom sê? Dankie, Potat. Dankie vir wat? Dankie, oom Potat. Oké. Okay. Broggie, gaan jy nie vir die paas haas dankie sê nie? Dankie, Potat, vir my lekkers. Oké. Okay.